Goeiedag mense. Ek het voorreg, ek sit hierso naby Hoedspruit hierso in Limpopo. Ek het 'n troue wat ek gou vanmiddag doen en dan vlieg ek weer so terug en ek Sondag weer in Mosselbaai. Ek wil gou vir jou sê, die Here praat met my en ek wil graag iets vir jou nou sê. Jy het dalk nodig om dit te hoor. God ken jou hart. God kyk na jou hart. Maak nie saak wat mense sê nie. Maak nie saak wat mense doen nie. Maak nie saak wat mense se opinies nie. Solank jy weet dit wat jy doen vandag, doen jy opreg vir die Here. Maak nie saak wat mense sê nie. Mense kan jou beloon deur te sê dankie, o, of 'n boksie chocolates of 'n blommetjie. Maar God se beloning is die ewige lewe. Hy sal vir jou parels in jou kroon sit. Ek wil vandag vir jou sê, jy moet weet dat dit wat jy doen, kom by God in aanmerking. God sien dit raak. Dis waaroor dit gaan. So moenie omgee of mense vir jou krediet gee nie. Moenie omgee wat mense dink of wat mense sê nie, maar kyk vandag en sê Here, hier is ek. Here, hier is ek. Sien my hart raak en help my dat my motief, dat die woorde van my mond en gedagtes en oordenke van my hart welbehaaglik sou wees voor U aangesig. En as jou motief reg is, God gaan jou seën. Hou net aan. Hou net aan. Moenie moeg word om goed te doen nie. Die woord sê op die regte tyd sal julle maai as jy nie verslap nie. Hou aan. Die Here seën u. Liefdegroete. Totsiens.